Goeiemôre. Ek wil sommer vanmôre 'n storie deel. Vir my is dit vertel vir die waarheid. Ek weet nie wat regtig gebeur het nie, maar ek dink die storie wil ons ietsie leer wat belangrik is. Daar word vertel dat daar op 'n slag 'n man was wat elke Saterdagmiddag het hy die lotto gekyk en elke week omtrent het hy die lotto gespeel. En so het hy die manier gehad, al het hulle nou vriende op 'n Saterdagmiddag by die huis as dit lotto is, dan los hy die braaierij in sy vriende se hande en hy gaan sit vir die televisie en hy gaan kyk net gou of hy nie dalk die lotto gewen het nie, want hy het die droom gehad dat hy op 'n dag die lotto sal wen. Maar sy vriende het hom toe 'n streep getrek. En wat hulle te doen is, hulle sê vir hom, hy moet hierdie nommers speel, as een van die vele nommers wat hy gespeel het, en hulle vat 'n vorige lotto program, hulle neem het op, of hulle het het opgeneem, en wat hulle toe nou doen is, toe hy nou by die braaier nog bezig is, en by sy vriende kuier, toe gaan kry hulle die program reg, en hulle weet, hy het toe die nommers gespeel van hierdie program, en hulle roep hom toe nou toe die program begin, en hy begin toe nou nie, aan begin kom hy nie achter, dit is vorige week se program nie, en dan word daar vertel, terwyl hy so sit, soos die nommers uitgelees, het hy opgewonde geraak en opgewonde geraak, en toe uiteindelik nou al die nommers reg het, toe was hy uit sy vel uit, hy was so bly, want dit het nou miljoene rande, en hy is opgewonde, en hy wil nog altyd wen, en sy vriende het baie geniet, en sy vrou was ook in op die ding, om nou te sien hoe hy reageer, maar toe gebeur een slechte ding, hulle wou hom toe nou nog stop, en vir hom sê, hoe ons wil grap maak, voordat hy dit kan doen, toe lap hy so paar goedjies uit, hy sê toe vir sy vrou, en hy sê eers vir sy vriende, ek is vir julle moeg, ek hou in elk geval nie van julle nie, ek soek julle nie weer my huis nie, skoort, en terwyl sy vriende besig is om te protesteer en te probeer sê, dat hulle net 'n grap gemaak het, sê hy ook sommer vir sy vrou, dat hy al lank hulle buite-egtelike verhouding met 'n ander vrou het, en dat hy in elk geval die tyd het van nie, en sy kan ook sommer haar goedjies vat, en sy kan mag gaan. Nou ja, as iemand sy karakter wil toets, dan gee jy vir hulle mag, en jy gee vir hulle geld, want dan weet jy wat in hulle harte aangaan, en wat in hulle binneste aangaan. En dit is al vele plekke, vooral in die politiek, bewys, dat mense, dat daar min mense is wat die versoeking van mag en geld kan weerstaan. En dat dit uiteindelik, wil ek sê, vir 'n mens baie duidelik wys wat binne iemand se hart aangaan. So as jy wonder wat in iemand se hart aangaan, mag en geld, en dan sien jy wat regtig onder die oppervlakte is en wat sy karakter is. Nou, hartseer van die verhaal is dat hierdie ou het toe nou eintlik ook maar half alles verloor. Natuurlik het hy en sy vrou kon toe nou nie weer versoen nie, en sy vriende het sy ware klere gesien, en daai van daai dag af het dit met hom slegter gegaan as ooit tevore, en hy het nie die miljoene gewen nie. So dit is die type, kan ek sê, die type prank of grap wat jy dan nou nie op enige iemand wil trek nie. Jakobus praat daarvan, hy praat eers oor die mond, en dis 'n bekende gedeelte waaroor ek al 'n dagstukkie gehad het, oor hoe jou mond baie gevaarlik kan wees, en hoe jy met jou woorde kan seermaak, en aan die einde van hoofstuk, van daai gedeelte in hoofstuk 3, vanaf vers 10 staan daar, uit dieselfde mond kom lof en vloek, my broers, so moet dit nie wees nie, 'n fontein laat toch nie uit dieselfde ook vars en brak water opborrel nie, 'n vyeboom, my broers, kan toch nie olywe dra of 'n druiwestok vye nie, brakfontein kan mos nie vars water gee nie, 'n brakfontein kan mos nie vars water gee nie. Ons word in ons lewens op verskeie maniere beproef oor wat regtig in ons harte aangaan. En as jy regtig jou hart vir die Here gegee het, dan kan mag en rykdom kom en roem kan kom en armoede en swaarkry kan kom, maar jou integriteit, dit wat in jou hart aangaan, bepaal uiteindelik wat jy doen in jou lewe. Mag ons harte van so 'n aard wees dat daar geen beproewings op ons pad kom wat maak dat mense oor my en oor jou sê, daai persoon lyk of hy 'n vyeboom is, maar hy dra lemoene, of daar kom brak water uit daai fontein wat ek gedog het vars is. Jakobus herinner ons, dit kan eintlik nie, dit hoort nie so nie, en daarom is dit so belangrik, en Jesus praat ook daarvan, dat wat in jou hart aangaan, bepaal wat in jou lewe aangaan, en wys wat regtig in jou hart aan die gang is. Kom ons bid saam. Here, help ons om ons harte vir u oop te maak, en ons self gereeld te ondersoek, dat ons harte reg is, en Here, ons weet, ons kan vir baie mense rad voor die oor draai, maar met tyd teen, leer mense ons karakter ken,
en ons karakter spreek boekdele oor wat in ons hart aangaan en ons wil graag opreg en eerlik wees en so wees dat ander mense sal weet dat hierdie fontein nie brakwater kan uitspoeg nie. Help ons daarmee, help ons deur die Heilige Gees om die dinge wat ons in ons harte moet regmaak uit te sorteer sodat ons werklik waar met integriteit en met opregtheid hierdie lewe kan leef en so getuie vir u kan wees. Amen. Daar sê, baie dankie. Lekker dag.